Welkom in graad 4 Afrikaans Eerste Addisionele Taal. Ons het verskillende woordsoorte gedoen. Vandag gaan ons fokus op die bywoord. Wat is 'n bywoord? Die bywoord beskryf die werkwoord, die aksie. Dit vertel vir ons hoe, waar of wanneer iets gebeur. Daar is drie tipes werkwoorde. Bywoord van tyd, bywoord van plek en bywoord van wyse. Die bywoord van tyd antwoord ons met die vraag wanneer. Byvoorbeeld nou, vandag, môre, onmiddellik of dikwels. As ons 'n sin sal maak, dan sal ons sê ons speel Saterdag 'n wedstryd. Wanneer? Wanneer speel ons 'n wedstryd? Saterdag. Dan gaan ons na bywoord van plek toe. En dit antwoord ons met die vraag waar. Byvoorbeeld buite, binne, hier, nêrens, eers. En as ons sin sal maak, dan sal ek vra die meisie speel buite. Dan vra ons waar speel die meisie? Die volgende een is bywoord van wyse. En ons beantwoord dit met die vraag hoe. Byvoorbeeld hoe 'n persoon iets doen. Byvoorbeeld stadig, vinnig of hoe hard of hoe sag. En 'n sin hier is die hond blaf hard. Hoe blaf die hond? En dan gaan ek net 'n toets jou kennis aktiwiteit doen waar ons kan kyk of hulle die verskillende bywoorde kan uitken en of hulle kan sinne maak met die tipes. En die aktiwiteit bevat die gebruik van bywoorde in sinne en maak gebruik van verskillende bywoorde wat ons in sinne kan gebruik van elke bywoord. Hierdie aktiwiteit sal leerders die doel van bywoorde laat ken en weet en toepassing van elk. En hierdie is maar net my verwysinglys. Baie dankie.